Goeienaand en welkom by Laat Pastoor Brenda. 'n Rustige plekkie aan die einde van die dag waar ons net vir 'n paar minute stil word by die Here, ons harte voor hom bring en onthou dat hy steeds naby is. Vanaand wil ek praat met die persoon wat bang is vir 'n gesprek wat voorlê. Dalk is dit 'n gesprek wat jy al dae lank uitstel. Elke keer as jy daaraan dink, raak jou maag somme onderste bo. Jy wonder hoe daardie persoon gaan reageer. Jy speel die gesprek oor en oor in jou kop af en voordat dit nog gebeur het, is jy reeds emosioneel uitgeput. Die waarheid is, ons kan onsself baie moeg maak oor iets wat nog nie eers gebeur het nie. Ja, daardie gesprek mag dalk moeilik wees. Dit mag dalk nie goed uitwerk soos jy gehoop het nie, maar dit kan ook baie beter afloop as wat jy in jou gedagtes uitgemaak het. Ek dink ons vergeet soms dat God reeds in môre is. Hy wag nie vir jou om dinge self te doen nie. Hy wag reeds daar vir jou. Hy wag. Jesaja 41 vers 10 sê: Moenie bang wees nie, want ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie, want ek is jou God. Dit beteken dat jy nie alleen daardie kamer hoef binne te gaan nie. Die Here stap saam met jou. Hy kan vir jou die regte woorde gee, jou hart rustig maak en selfs die ander persoon se hart voorberei. Jy hoef nie elke stilte te vul of elke reaksie te beheer nie. Sê wat die Here op jou hart lê met liefde en met wysheid en vertrou hom met die res. Moenie dat vrees jou môre steel voordat môre eers aangebreek het nie. Gee daardie gesprek vanaand vir die Here. Laat hom dra wat jy nie kan dra nie. Kom ons bid saam. Papa Vader, vanaand bid ek vir elke persoon wat bang is vir 'n gesprek wat voorlê. U weet presies wat op hulle hart is en waarom hulle so bekommerd voel. Gee hulle vrede in plaas van vrees. Gee hulle wysheid vir die regte woorde en help hulle om met liefde en kalmte te praat. Gaan asseblief reeds voor hulle uit en werk in elke hart wat by daardie gesprek betrokke is. Dankie dat hulle nie alleen is nie, maar dat Jesus saam met hulle stap. Ons bid dit alles in die magtige naam van Jesus Christus. Amen. Mag die Here jou vanaand met sy vrede vul, sodat jy môre met geloof kan instap en dit waarvoor jy vandag bang is, vir die Here kan gee. Onthou, God gaan reeds vooruit. Mag jy 'n geseënde nag hê. Shalom.